Nou, klee, as jy jou Bybel het, maak hom gou vir my oop daarso in Psalm 118, maar jy kan hom ook vir my oopmaak daarso in Handelinge hoofstuk 4. Handelinge hoofstuk 4. Nou ja, as ons 'n bietjie kan recap, onthou in Handelinge 2 was die uitstorting van die Heilige Gees en dan ook in Psalm 118. En dan kan jy ook onthou nou in die vorige lesing Handelinge 3 het ons dan gepraat oor die man, die krepelman wat genees geword het, wat gesit het by die skoonpoort. En toe Johannes en Petrus daar verby hom loop, wat hulle volgens het, silver en goud het ons nie, maar dit wat ons het gee ons jou, in naam van Jesus Christus, staan op en loop. Nou dit was die laaste lesing wat ons behandel het. En toe het ons gestop net voor hoofstuk 4, en ons gaan nou vanavond aan met hoofstuk 4. Nou hoofstuk 4 gaan nou aan waar hoofstuk 3 geëindig het. Nou, hoofstuk 3 het geëindig waar die man opgespring het en hy het God geloof en prys en daar het mense tot bekering gekom en al die dinge het dan gebeur as gevolg van hierdie man wat hy tot inkeer gekom het en die fariseërs het dit gesien en die sadiseërs het dit gesien en hulle was nie baie tevrede daarmee gewees nie. Nou, wil ek jou gaan ons optel daar so in Psalm 118 en ons gaan daar lees vanaf vers 6. En ek wil hierdie vers moet jy vir jou merk. De Psalm 118 vers 8 is die directe middelpunt van die Bybel. Ja. Nou ek wil hier met drie verse vir jou merk en ek wil hier met drie verse vir jou lees en ek wil hier met dit gaan oor bid en oor dink en mag dit in jou hart posvat. Psalm 118 vanaf vers 6 tot en met vers 8. Die Heere is vir my. Ek sal nie vrees nie. Wat kan 'n mens my doen? Hoor gegee, ek wil jy sê dit gou vanaand vir jouself. Die Heere is vir my. Ek sal nie vrees nie. Wat kan 'n mens my doen? Nou hoor my nou mooi, wat is die sleutelvers van die boek van Handelinge? Handelinge 1 vers 8. Wat sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, in Judea, in Samaria, tot aan die uiterste van die aarde. Nee. Dit was die sleutel van, julle sal krag ontvang. En nou kyk wat sê Psalm 118 vers 6. Die Heere is vir my. Ek sal nie vrees nie. Wat kan 'n mens my doen? En weet jy wat, in vandag se tyd vrees mense, 'n ander mens so baie. Ons is so bang wat mense van ons gaan sê. Ons is so bang wat 'n kerk van ons gaan sê. As ons uitgaan om die evangelie te gaan verkondig, as ons gaan om die woord van die Here te verkondig, as ons gaan om uitreike te doen, as ons gaan om straatwerk te doen, is ons so bang. Maar wat gaan die kerkmense sê? Ons is so bang, wat gaan die pastore sê? Wat gaan die kerk sê? Die Here is vir my. Ek sal nie vrees nie. Wat kan 'n mens my doen? Die Heere is vir my as my helper. So sal ek dan neersien om die wat my haat. Dit is beter om by die Heere te skuil as om op mense te vertrou. En dit is die vers waar ek vanaand wil praat, buiten Handelinge 4, wil ek ons met die context daarvan vat met hierdie vers. Dit is beter om by die Heere te skuil as om op mense te vertrou. Die Heere is vir my, ek sal nie vrees nie. Wat kan 'n mens my doen? Dit is beter om by die Heere te skuil as om op mense te vertrou. Nou maak vir op daarso in Handelinge hoofstuk 4. Nou nadat die wonderwerk plaasgevind het met hierdie man wat krepel was, nadat hierdie wonderwerk plaasgevind het en hy is genees, word Johannes en Petrus gevang en hulle word voor die Sanhedrin gebring, die Joodse raad. Nou die Sanhedrin bestaan uit die verskillende dele van die gelowe van Israel. Dis basies soos die raad, soos die kerkraad, broers en susters, of soos die sinode, broer en suster. Ek kan ek sê soos die Sanhedrin was soos die sinode. Jy weet, hulle word voor die kerkraad en voor die sinode gedaag. As ek dit nou in ons menslike terme kan gebruik. So hier word Petrus Johannes gevangen geneem en dit is nou wat toe plaasgevind het toe hulle nou voor hierdie mense was. Nou wil ek vir jou sê, hierdie was dieselfde mense wat Jesus gekruisig het. Julle gaan dit nou sien. Dis net nadat hierdie man genees is,
En waar Petrus toe gepreek het weer vir die Jode en gesê het, hy preek in die naam van Jesus dat hulle genees is en so aan, en hier word hulle nou gevangen geneem en hier verskyn hulle voor die mense. Dieselfde mense wat Jesus gekruisig het. So nou kan jy vir jouself dink, hulle is nie vir Johannes en Petrus enigszins goed gesind nie. Hulle het gesorg dat Jesus gekruisig word. Dink aan Caiaphas en al die mense. Hulle het gesorg dat Jesus gekruisig word. So, hulle wil die naam Jesus en hulle wil dit wat Jesus gedoen het heeltemal wegwerp. Maar God het ander planne gehad. Nou, kom ons gelees daar, ons stel op daar in hoofstuk 4 vanaf vers 1. En terwyl hulle besig was om met die volk te spreek, so terwyl hulle besig was om te preek oor wat gebeur het, nou, het die priesters en die hoofman, nou die hoofman is eigenlijk die hoof van die politie, as ek het so kan noem, nou, in die termen, het die hoofman van die tempel en die Sadduseërs op hulle afgekom. Nou die Sadduseërs het nie geglo in die lewe na die dood nie, en hulle het ook nie geglo in die opstanding van die dooies nie. So hulle het gesê, daar is geen opstanding nie. Nou kyk nou wat gebeur hier so. Het die priesters, so allemaal wat in die tempel bedien, die priesters, die hoofpriester en allemaal onder andere Caiaphas, julle gaan dit nou sien, en die hoofman van die tempel, so ook die tempelpolisie, as ek het so kan noem, en die Sadduseërs op hulle afgekom. Nou kyk, hulle was hier baie vriendelik met Johannes en Petrus nie. Baie ontevrede dat hulle die volk leer en in Jesus die opstanding uit die dode verkondig. Wat kyk wat gebeur nou? Nou kom Johannes en Petrus, hulle kom teen die hele establishment, net soos wat Jesus gekom het. En nou is hulle baie ontevrede omdat Johannes en Petrus verkondig dat Jesus uit die dood het opgestaan het. En hulle is nou baie ontevrede dat hulle in die volkslewe, nou is hulle mos nou lasteraars en al die diepe dinge, nee. Hulle is baie ontevrede. En kyk wat gebeur hier so in vers 3. En hulle die hande aan hulle geslaan en in hulle gevangenis gesit tot die volgende morgen toe. Want het was al aand. Nou luister en baie mooi. Toe hulle hier so gevang het, hulle het daar in die tjoekie gegooi nie. Hulle het, wanneer hulle hier die mense gevangen geneem het, het hulle gedreig. Hulle sou hulle tendien en aangerand het ook. En hulle sou hulle verskillik geïntimideer het. So hulle sou hulle gedreig het, hulle sou hulle geïntimideer het, hulle sou hulle afgebreek het, hulle sou nie net vir hulle self gedreig het nie, hulle sou ook hulle families gedreig het. Hulle sou ook vir Petrus en vir Johannes gesê, luister hierso, ons gaan jou ma en jou pa ook sommer bykom as jy nie nou ophou met hierdie goeders nie. So hulle sou hulle families gedreig het, so hulle het probeer vrees saai in hulle harte. Net en al wat hulle gedoen het was, hulle het Jesus verkondig wat die dood opgestaan het. Maar die Sadduseërs was so hard geweest, hulle wou nie die naam Jesus eers gehoor het nie. Hulle verag Jesus. Hulle het hom laat kruisig. So, hulle was gearresteer en dit was, hulle wou het erg intimideer. Nou, as jy gaan kyk ook na hierdie geval ook in hierdie vroeë kerk, hoekom is hulle geïntimideer gewees op hierdie stadium? Want op hierdie stadium was hulle geïntimideer gewees, omdat die vroeë kerk en onder andere Johannes en Petrus, hulle was op daai stadium nog een klein getalle gewees. Op hierdie stadium kan jy onthou was daar nog 3000 wat tot bekering gekom het. As jy net die vorige hoofstuk gaan lees, met die uitstorting van die Heilige Gees was daar 120, toe op Pinksterdag toe kom 3000 tot bekering. En so in vergelyking met die Joodse volk, in vergelyking met die Sadduseërs en met die Fariseërs en met al die Joodse gelowe wat daar so was, was hulle eintlik 'n handjievol mense. So hulle was klein in getalle, so hierdie Fariseërs en Sadduseërs wou hulle stil maak. Hulle het gedink, luister, ons kan julle intimideer, omdat julle klein in getal is, omdat julle so klein groepie is, sal ons julle stil maak, sal ons julle intimideer, sal ons julle dreig, sodat julle julle monde moet hou, laat julle nie enigiets moet sê nie. Weet julle wat, ek wil eintlik hê julle moet iets raak hoor van wat ek vanaand wil sê. Ek wil vanaand praat oor die moderne kerk era. Ek wil vanaand bietjie met ons praat oor dit wat in ons huidige kerksisteme. Ek praat nie van die wêreld nie. Ek praat van ons kerksisteme gebeur. Want dan nou hierse praat die Fariseërs, die Sadduseërs, die hoofman van die tempel. Die gelowiges, die Christen, hulle was nie Christen nie, die Jode, maar die skrifgeleerdes. En weet julle wat ons sien, hulle praat hier van die ongelowiges, die ongereddes nie. Hulle praat hier van hulle wat in die tempel gewerk het. En ek wil vanaand pertinent fokus op die kerkewereld. Op die Fariseërs en die Sadduseërs van vandag, die heilige koeie van vandag. En in vandagse tyd word die monde ook gesnoer.
En wil ook stil gemaakt worden wanneer al gestaan wordt voor die ware evangelie. Wat die inpas bij hulle doctrine of hulle theologie nie. Wat die saamstem met hulle siening nie, of hulle kerkwet nie, of hulle kerkrade, of synodes nie. Wat die saamstem met hulle geloofsbelijdenisse nie. Dan word mense geïntimideer en gedreig. As jy jou laat doop, dan is jy nie meer deel van die kerk nie. Dan word jy uitgesluit. As jy by die kerk gaan aanbid, sit jy jou voete nie weer in die kerk nie. As jy glo in die wegraping, dan is jy nie meer welkom in die kerk nie. Ek praat van die Sadduseërs en die Fariseërs van vandag. Right. Hulle was geïntimideer, omdat die vroeë kerk klein in getal was, op die stadium. En as jy ook gaan kyk na hulle, hulle het onervare leierskap gehad, die enigste, nie baie van hulle leiers van die vroeë kerk, was plein mense gewees wat dit saam met Jesus gewandel het. Daar was geleerde mense gewees, ek gaan nou een bykie daarover praat, soos Lukas, onder andere Matteus en so, maar daar was, hulle was, die meerderheid van hulle leierskap was maar ongeletterde ouens. Was maar common mense, as ek het so kan nie, plein mense, wat die professorgrade en doktorsgrade en allerhande visgrade gehad het nie. Julle my maar verskoon as ek vanavond spyt gaan noem. Want ek gaan vanavond pa bykie, ek weet na hierdie boodskap behoort ek baie onpopulair te wees in die algemene kerkewereld. Maar so wat? Ek werk vir Jesus, nie vir kerk nie. Weet jy wat, hulle was ook nie militant nie. Die vroeë kerk was nie militant gewees nie. Hulle het nie terugbeklei nie. Hulle het nie weerstand gebied in hierdie goed nie. En dis hoekom hulle gedreig was. Dis hoekom hulle geïntimideer was. Hulle was teengestaan teen hierdie instansies wat honderde jare al bestaan het. En deur groepe wat honderde jare al bestaan het, is hulle erg teengestaan en geïntimideer en gedreig omrede dit wat hulle beleef het van Jesus en dit wat hulle verkondig het van Jesus nie saamgestem het met hulle theologie nie. Nou gaan ons verder daarso. Vers 2, baie ontevrede dat hulle die volk leer en Jesus die opstanding uit die dode verkondig. En hulle het aan hulle die hande aan hulle geslaan, hulle het in die gevangenis gesit tot die volgende morgen toe, want het was al aand. Nou kyk hier so, terwyl die mense het gehoor het, terwyl hulle Petrus gepreek het, en baie van die wat die woord gehoor het, het geglo, en die getal van die manne het omtrent 5000 geword. So nog 2000 mense tot inkeer gekom, en tot bekering gekom, en tot redding gekom, deur Petrus en Johannes, wat gepreek het, toe daar die krepelman gezond geword het, en een verkondig evangelie. Nou, dit is vir hierdie establishment, vir die fariseers en sadduseers, en vir die hele groep, die heilige koeie, was hierdie een baie groot bedreiging gewees. Want ewe skielik word hulle geld weggeneem van hulle af. Jy weet, die tiendes word weggeneem. Want as die mense mos weggevat word, dan gaan die tiende mos saam. Weet jy, vandagse tyd is predikers meer gepla oor die tiende wat betaal word, as wat hulle is oor mense se siele. En die fariseers sien dat hierdie establishment, hierdie mense groei nou vinnig. En ewe skielik verloor het die fariseers hou vas oor hierdie mense. O, want weet jy wat, ewe skielik kom hulle achter, maar luister hierso, die fariseers en die sadduseers kan nie vir ons die lewe gee nie. Want die lewe is in hulle, die lewe is in die seun. En ewe skielik verloor die fariseers en sadduseers in hierdie establishment, hulle hou vas wat hulle oor hierdie mense gehad het. Weet julle wat hoor ek nogal baie by mense? Maar pastoor, as ek nou uit die kerk uit gaan, waar gaan ek enig begrawe word? Pastoor, as ek uit die kerk uit gaan, waar gaan ek enig trou? Pastoor, as ek uit die kerk uit gaan, waar gaan ek nou eendag? Hulle waar nie waar hulle begrawe gaan word en waar hulle gaan trou?
Dit moet nie jou worry wees. Jy moet, ek wil vir jou sê, don't get a church that is closest to your home. Get a church that is walking in the faith and walking in the word. Moenie die kerk naast aan jou huis wees nie. Kyk na die kerk wat die waarheid verkondig. Soek vir jou kerk wat die woord van God predik. Kyk na jou siel. Dan gaan hy verder. Dat was omtrent 5000. Toe die volgende dag kom, toe hulle owerstes en onderlinge, ouderlinge en skrifgeleerders in Jerusalem, kom die ouderlinge, die skrifgeleerders in Jerusalem by mekaar. Nou kyk hier so, wie kom allemaal daar by mekaar. Ook Annas, die hoëpriester, en Caiaphas, en Johannes, en Alexander, en allemaal wat van die hoëpriesterlike familie was. Weet julle wat staan nogal vir my uit van hierdie? Mense, kyk een bykie die, allemaal wat van die hoëpriesterlike familie was. Weet jy wat, ons leef in 'n tyd van heilige koeie. Waar, en ek gaan nou praat oor mense, maar ons leef in 'n tyd van die heilige koeie. Ek wil het nou eindelijk noem, ons leef in 'n tyd van Trompie en die boksombendes. Waar Trompie en beheer is van die boksombende. Waar daar sulke geestelike kliekies gevorm word oor ons te. En as jy nie in die kliekie is nie, dan is jy uit. En as jy nie deel van die kliek vorm nie, is jy uit. En net soos hierdie fariseers en sariseers, het hulle ook hierdie geestelike familiekie gehad, die Trompie en die boksombende kliek. En weet jy, in vandagse tyd is dit nogal hartseer, hoe baie predikers en hoe baie kerke het heilige klieks begin vorm. As jy nie deel van die kliek is nie, as ek bykie gaan kyk bykie na Trompie en die boksombende, wie van julle kan die Trompie boeken onthou? Nou ek was, toe ek jong leidie was, was Trompie baie populair gewees, die boeken, ek het die boeken stikkend gelees. Nou een ding wat uitgestaan het van Trompie, as jy dit nie, dan gaan lees jy nou van Trompie, dan lees jy nou daar so, dat, daar was een meisiekie gewees, Katrien, nou Katrien was een halwe lid van die boksombende, maar sy moes 20 cent betaal om een halwe lid te wees van die boksombende, maar sy was nie toegelaat op enig een van hulle goeders nie. Sy was dit, sy, hulle het al net geken as hulle geld nodig gehad het. Nou ek wil vir jou sê, in vandagse tyd het ons ook die Trompie en die boksombende kliks. Waar jy nooit aardig deel is van die kliek nie, jy is maar net so halfpad deel, jy is een halwe lid. Maar die money talk, papa. Kon ek vir jou sê, as jy nie die status het nie, dan is jy niks. As jy nie die ding het, dan is jy niks. As jy nie deel van die kliek vorm, jy sê, weet jy, dis nie die kliek wat jy moet toe gaan hoor, net hulle is die uitverkorenes. Jy weet, en net die, net hulle kan die Heilige Gees laat werk, jy weet. Die heilige koeie. Weet jy, ek wil eindelijk noem die preekstoelpolisie. Hulle kyk wie achter die preekstoel kan mag staan en wie daar mag wees. Jy weet, die self aangestelde Caiaphasse, wat Jesus al kruisig vir 'n pot lensies op, vir 30 stukke silwer. Ek wil vir jou sê, die Trompie in die boksombende groep is niks anders as 'n self aangestelde Caiaphas nie. Wat sal bereid wees om Jesus te verloon, net vir sy status, net vir die beeld, net vir sy kliekie, vir sy boksombendiekie. Hulle word entertainers, people pleasers. Dis wat het is. Weet jy, baie kerke het van vandagse tyd exclusieve klaps geword. Oe, as jy nie aan hierdie lid, as jy nie aan hierdie denominatie behoort nie. Weet jy wat, ek sê dit selfs in ons Pinksterkerke. Oe, maar ons is hierdie denominatie. Oe. Weet, ons is die ouwens, ons is die mekkie van die plekkie. Ons is so status gefokus. Weet jy, ek wil vir jou sê, vandag, kom ek gaan vir jou sê, baie in die kerke, wat so eksklusieve klap is. As iemand kom met 'n passie om te sê, maar ek wil vir die Here werk. Kan ek in hierdie gemeente, kan ek kom in hierdie kerk, onder hierdie denominatie, kan ek kom en vir die Here kom werk? Kan ek in die bediening ingaan oor hierdie naam? O nee broer, daar is een spesifieke richtlijn vir ons predikers, jy weet.
Ons is 'n exclusive klap. Nee, jy is te kom in. Jy hoort in sardientjie klas, nie hierso nie. Weet jy wat, hulle veroorsaak net verdeeldheid in die liggaam. Dan kom Paulus, hy skryf in Korinthe, is Christus verdeeld? Is Paulus vir julle gekruisig? Ek is van Cephas, ek is van Apollos. Is Christus verdeeld? Nog heilige koeie wat daar in die kerk ontstaan het in die kerke wêreld. Ek het nou van die kerke gepraat. Kom ons praat 'n bietjie oor mense in die kerk. Daar's te veel mense ook in hierdie stelsel wat self aangestelde Kajafasse en Fariseërs en Sadduseërs is. Wat baie maklik kan kommentaar lewer en kritiseer of stry oor die woord van die Here terwyl hulle geen lewende verhouding eers met die Here het nie. Hulle self het geen verhouding met die Here nie. Maar hulle wil stry, pappa. Baie van hulle het Jesus in hulle lewe nog nooit eens ontmoet nie. Het nog nooit eens 'n ontmoeting met die Here gehad nie. Maar ons kan stry oor die woord. Ons kan stry oor dogmatiek en doktrine. Baie van hulle het nog nooit eers die Bybel gelees nie. Weet jy, die mense wat die Bybel die beste ken, is juist hulle wat nog nooit eers die Bybel gelees het nie. Ek sien dit op sosiale media. Hulle wat die Bybel die beste ken, is hulle wat nog nooit eers die Bybel gelees het by maat. Hulle kan vir jou, hulle vertel vir jou alles. Weet jy, gaan vandag op sosiale media, gaan post dit iets, dan sien jy hoe ruk hulle mekaar uit, en hoe stryere is daar oor snert. Mense wat nog nooit eers self die woord gaan bestudeer het nie, maar hulle wil ander leer. Rondom die woord. Maar hulle is geïndoktrineerd deur ander mense. Nie eens iets wat die Here vir hulle gewys het nie. Geïndoktrineerd deur ander, maar dan wil hulle ander teach. Totaal ongeletterd. Meer geïndoktrineerd as skrifgeletterd. Vra vir hom, wat sê die woord rondom dit? Dan kan hulle jou eens vra, dan stuur hulle vir jou boodskap, pastoor, waar staan dit en dit in die Bybel? Pastoor, leer my oor hierdie onderwerp. Wel, as jy so genius was, so wat jy jouself voorgee op sosiale media, dan moes jy, hoekom vra jy my dan die vraag? Dan is jy ons veronderstel om al reeds die antwoord te weet. Hoekom het jy dan nodig dat ek vir jou antwoord moet gee? Ons het te veel heilige koeie in die kerke ontwikkel. En heilige koeie bedoelende, ons het te veel Kajafasse. Ons het te veel van hierdie manne. Ons het te veel Sadduseërs, te veel Fariseërs en te min kinders van die Here. Ek wil vir jou sê, word eers 'n kind van die Here voordat jy oor die Here wil praat. Dien eers die Here voluit met jou hele hart voordat jy jou mond wil oopmaak teenoor 'n ander persoon oor die Here. First talk to God about people before talking to people about God. Word eers jouself. Weet jy, ek wil vir jou sê, daar's deesdae meer Fariseërs en Sadduseërs, net soos hulle, wat nog nooit eers Jesus geken het, wat hom verwerp het eintlik. En geen lewende verhouding met hom nie. Ek wil vir jou sê, word 'n ware kind van God. Word 'n ware kind van die Here. Met 'n bereidwilligheid vir die evangelie. In nederigheid. Om te weet, it's not about you. Weet jy wat, as die hand van die Here vir een sekonde van elkeen van ons af is, is ons niks. Weet jy hoeveel manne van God daar buite wat 'n roeping in hulle lewe het? Maar die heilige koeie maak hulle intimideer hulle. Hierdie heilige koeie maak hulle stil, dreig hulle, druk hulle af, maak hulle monde toe. Dan wonder ons hoekom gaan dit in die wêreld soos wat dit gaan. Hoekom is die kerk so oneffektief? Was te veel heilige koeie in die kerk. Is tyd dat ons heilige koeie slag. Belief van letterlik slag nie, praat figuurlik. Ons bande met daai goed breek. Hierdie klieks afbreek. Ons harte terugbekeer na die Here toe. Ek vra die preker sê klim van jou troontjie af.
klim van je troontjie af. Dis Godse troon, nie jou nie. Kom bietjie op jou knieën, word bietjie nederig voor die Here, verneder jou bietjie self. God deel nie sy eer nie. God is nie een aannemer van persoon nie. Kom bietjie van die troontjies af. Ware kinders van God moet hulle harte nederig hou. Om te besef hoe afhankelijk is hulle van God. Wat arm van gees is. Oorgegee aan die Here. Ek wil vir die ouens, vir al die heilige koeies, vir hulle sê, maak jou seker, jy is gered. Punt nummer 1, dat jy 'n pad met Jesus stap. Want ek wil vir jou sê, sonder Jesus is en het jy niks. Leer eers en ken die woord. Voor die ander mense wil leer. Wees verantwoordbaar teenoor Jesus. Nie teenoor jouself, nie teenoor Jesus. Wees gehoorsaam aan die woord en leef vir hom. Leef eers vir hom, wees 'n voorbeeld vir die ander. Die uitvloeisel van die Gees, as die Gees regtig in jou woon, sal nederigheid wees om te besef hoe afhankelijk jy van God is. Maar nie in die pad van die evangelie staan nie. Wat doen hierdie fariseers en sadiseers? Hulle het in die pad van die evangelie gestaan. Hulle probeer om het te stop. Hulle probeer om het te keer. Ek wil vir jou sê, pas op, laat God jou nie uit die pad uit verwyder nie. Moet nie in die pad van die evangelie staan nie. Jy is nie groter as die evangelie nie. Jy is nie groter as die boodskap van die kruis nie. Nie jy, nie jou of kerk, nie jou instansie, nie jou denominatie, moet nie in die pad van die evangelie staan nie. Vers 5, die volgende dag kom die owerstes, die ouderlinge, die skrifgeleerders in Jerusalem met mekaar, ook Annas, die hoëpriester en Kajafas en Johannes en Alexander. Dit is die ouens wat Jesus gekruisig het, he? En die hoëpriesterlike familie was. Toe hulle voortgebring het, vra hulle vir Johannes en Petrus, deur watter mag en deur watter naam het julle dit gedoen? Kyk nou net hierso. Kyk nou net hier wat gebeur. Vers 8, daarop sê Petrus, vervul met die Heilige Gees. Weet jy wat, dit is 'n awesome ding. Wanneer die Gees van die Here in 'n ware kind van die Here is, kom 'n boldes af voor. Hier staan Petrus en Johannes voor dieselfde mense wat Jesus kondem het na Pilatus toe, wat Jesus, wat veroorsaak het dat hulle Jesus moes kruisig. En hy staan met boldes op, julle sal krag ontvang. En ek wil vanaand sê vir al die heilige koeie, bekeer jou na Jesus toe. Staan met boldes op, hulle sê, owerstes van die volk en ouderlinge van Israel, as ons vandag ondervra word oor 'n weldaad aan 'n siek man, waardeur hy gesond geword het, laat het bekend wees aan julle allemaal en aan die hele volk van Israel, dat deur die naam van Jesus Christus, die Nazarener, wat julle gekruisig het, maar wat God uit die dode opgeneem het. Kan jy sien, Petrus stuur hulle op 'n stryd wat hy weet sommer teen hulle dele doktrine is. Julle het hom gekruisig en God het hom uit die dode opgewek. Wat sê eintlik vir hulle? Julle het hom gekruisig en God druk eintlik julle so onder sy duim en hy wys vir julle wie is God en hy het hom uit die dode opgewek. Hy sê deur hierdie man gesond voor julle te staan. Hou gou jou plek daar. Gaan na Romeine 1 toe. Weet jy hoekom het Petrus so hard en duidelik ook die opstanding verkondig? Van kyk hier so in Romeine hoofstuk 1. Sê daar so Romeine 1, is dit die boek na Handelinge? Romeine hoofstuk 1, ons lees daar van een versie, en ek gaan dit al een stukje gelees vir julle. Hy sê, Paulus, een diensknegt van Jesus Christus, een geroepe apostel, kyk oor waar ek nou alles hier so al gepraat het, ne? Afgesonderd door die evangelie van God. Kan jy sien een ware apostel, een ware kind van die Here, een ware prediker van Godse woord, wat sê hy van homself? Ne? Dat hy tevore beloof het deur sy profete in die heilige skrifte aangaande sy seun, kyk hierso, wat gebore is na die vlees uit die geslag van David, en na die gees van heiligheid met krag verklaar is as die seun van God deur die opstanding uit die dode.
Jesus Christus onze Here. Jy sê die opstanding het aan die wereld en aan die fariseers en sadiseers verklaar. Wat beteken verklaar? Dan, is gestempel, is vast. Jesus Christus is die Seun van God. Hy is die Messias. Nou dis wat hy praat van, as hy praat van in die naam van Jesus. Praat het nie van die spelling naam nie. Die naam van Jesus verwijst naar die autoriteit. Als je gaan kijken naar wat hij praat van die naam, en wie zijn naam of in wie zijn kracht doen jullie dit, en hulle vraag hulle, in wie zijn naam of in wie zijn kracht doen jullie dit, nou die naam betekent die autoriteit. In Filippense 2 vers 9, as jy, ek gaan het gaan vir julle lees, ne? Daar is in Filippense 2 vers 9, ek gaan het vanaf so'n te blaai, ek het gaan vir julle het lees, hoor het sê hier so, Filippense 2 vers 9, daarom het God hem ook uitermate verhoog en om een naam gegeven wat boe elke naam is. Nou, die naam praat nie van die spelling naam Jesus nie. Dit praat van die naam, die autoriteit, die titel, die betekenis. As jy gaan kyk in die Grieks, dan sê hy die anuma. Die anuma, dit is die autoriteit of die rang. So hy praat nie van die naam, die spelling naam Jesus nie. Hy praat van eigenlijk sy rang, sy autoriteit. Dit is een persoon van autoriteit. Hij het om een naam gegeven. Hij het om, soos bijvoorbeeld, als jij in die army, als je bevordering gekry het, dan het jy mos door een rang gekry. Nou, jy het een rang gekry, jy het authority gekry. Ne? As jy een graad gevang het, jy het authority gekry. So, dit is een persoon van autoriteit. En wat was daar die naam? Jesus die Christus, Christus, Christos. In die Grieks. Wat betekent the anointed, die gesalfde, die Messias. So, omdat Jesus uit die doodheid opgewek is, het hy een naam ontvang, wat om verklaar as die Seun van God, en daar die naam is, he is the anointed one, he is the Christos, hy is die Christus, hy is die Messias, hy is die redder van sy volk, hy dis die naam, verstaan jy dit? Die werk wat hy verrig het, die amp wat hy vervul het, dit gaan nie oor die spelling naam nie. So as hy sê, hy het een naam ontvang bo alle name, is dit hier die spelling? Is die Hebreeuwse ene van so en so en so. Hy praat hier van sy amp, wat hy vervul het. Hy was die Christus, die Christos. Dit gaan die anuma, die persoon van authority. So belangrijk is dat as jy buiten die Grieks beweeg waarin hy geskryf is, dan kan die allerhande teachings daarvan aflei. Maar die Grieks sê vir ons duidelijk wat het is. Dit gaan oor sy amp wat hy vervul het. Na? Weet julle wat tel ek nogal op hierso? Alhoewel hulle hierso probeer het om vir Petrus en vir Johannes te keer, het het God nie gekeer om die kerk te laat groei nie. Die kerk het nog steeds gegroei, ongeacht dat hulle gevangen geneem het. Niet so by the way. Moet nie in Godse pad staan nie. Gaan hy verder hierso. Hy sê, as hy hierso sê van deur, in vers 10 gaan ek weer lees, laat dan julle bekend wees dat allemaal die hele volk van Israel, dat deur die naam Jesus Christus, nou, hoor het sê, die naam van Jesus Christus, hoekom sê hy die naam van Jesus? Hy sê die naam Jesus Christus, so dat hy Christus verwijs na sy am, dat dit nie sy naam, spelling naam is nie, maar dat Jesus die Christus is. Verstaan julle die? Hy gaan verder, die Nazarener wat julle gekruisig het. Nou ook al sê dit, want hulle sê, daar kan niks goed uit Nazaret uitkom, onthou julle. Hulle het om verwer, want hy sê, en wat God uit die dood opgewek het. So hy sê eerst dat vir hulle, Jesus is die Christus, hy is die Messias, en dan gee nog die bewys daarvoor. Hy sê, en God het om uit die dood opgewek, wat dan bewys dat hy die Christus is. Hulle kan niks daarover sê nie. It is done. Wat gaan hulle vir hom sê daarover? Hoe gaan hulle om verkeerd te wees? En hy sê, die dood opgewek het, dat door hom hier die man gesond voor julle staan. Dan sê, nou sê hy van Jesus, hy is die steen wat door julle, die bouwers, veracht is, wat die hoeksteen geword het. Nou hy quoteer Psalm 118 vers 22 vir hulle. Psalm 118 vers 22. So nou sê Peter vir hulle, hierdie steen, wat deel was van alles, het nou een hoeksteen geword. Beteken van nou gaan die kerk, nou gaan die Christendom, nou gaan die kerk, Godse kerk, gaan op hierdie hoek, op hierdie hoeksteen, op hierdie rots gebouw. Wat het Jesus vir Petrus gesê?
gesê Petrus op hierdie rots sal ek sal jy my huis bou. Wow. Nou kom Petrus en hy sê vir hulle die volgende, onthou nou, hulle verwerp Jesus as die Messias. Hulle verwerp hom as die redder. Kyk hierdie boldness. Voor hulle wie Jesus, voor die manne wat Jesus gekruisig het. En die saligheid is in niemand anders. Want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is waardeur ons gered moet word. En hy stop gewere, weer eens die naam gaan nie oor die spelling naam nie. Die naam gaan oor die authority wat aan die persoon gegee is wat daardie naam dra. Daar's baie in die geskiedenis, kom gaan julle voorbeeld gee. Barabbas se naam was ook Jesus. Maar Barabbas het nie die authority gekry want hy was nie die Christus nie. Hy sê hulle verwys hulle verstaan van Jesus, hulle Jesus, maar Jesus wat die Christus is. Kan julle sien dit verwys nie na sy spelling naam nie. Dit verwys na die persoon, maar die sy naam, die Christus, verwys na sy ampt wat hy vervul het. Jesus, die Christus. Maak dit sin? Ja. Moet ek hulle probeer sê. So daar waar hy sê, daar is geen ander naam onder die hemel gegee waar ons gered moet word nie. Is dit nie soos wat hierdie ouens van die Hebrew Roots beweging, die heilige naam beweging leer, van die spelling van sy naam nie. Hierdie gaan oor sy volbringde werk aan die kruis, die anuma, die persoon van authority. Daar was net een persoon, Jesus, in die hele geskiedenis, wat die Christus was, Jesus die Christus. Of jy nou vir hom sê, Jesus Christ, of jy nou vir hom sê, Jesu Christus, of jy nou vir hom sê, Jesus Christus, of jy hom sê, wat se taal jy hom ook al dit noem, dit maak nie saak, dit verwys na dieselfde persoon met dieselfde authority. Maak het sense? Want kyk wat word deesdae geteach, deur ook die heilige, ander heilige koeie. As jy die spelling nie reg het nie met die ding om jou naam, dan hoor God jou nou nie. Jy, weet jy wat, jy is een belediging vir Godse intelligentie. Nie as jy nie die ding kan verstaan nie, moet nie dink God kan dit nie verstaan nie. As jou IQ te laag is om dit te verstaan, moet nie Godse IQ beperk nie. God het dink nie soos ek en jy nie. Want die Heilige Gees getuig saam met Godse Gees dat ons kinders van die Here is. Weet julle wat? Ek wil vir julle vanaand en ek sê, ek sê nie hierdie goed omdat ek sarkasties is nie. Dit klink so. Kan ek julle gou-gou vertel, my hart is seer. Ek het hierdie heilige toren in my, as ek oor hierdie goed praat, want weet jy wat, die kerk is ongesond. Hier is goeders in die kerk wat nie so moet wees nie. As ek praat vir die kerk, wie is die kerk? Ons is die kerk. Die kerke wêreld daar buite, daar is goeders onder ons kinders van die Here wat nie daar hoort nie. Wat volgens Godse woord nie reg is nie. Mense, en as ons gaan aanhou om hierdie goed te keer, as ons gaan aanhou om aan hierdie goed vast te hou, as ons, beloof ek vir julle, gaan ons die prys mis. Ons gaan Jesus mis. Dis precies wat met die fariseers en die sadduseers gebeur het. Hulle het Jesus gemis. Hulle het hom verwerp. Dis waar ons op die einde van die dag gaan. Ons moet terugkom na die eenvoud van die evangelie. Om te besef wat ons het is net genade. Ek gee nie om wie my wil iemand intimideer nie. Ek gaan my nie laat intimideer nie. Nie deur enige kerk nie, deur enige pastoor nie, nie deur enige wat se makol het nie. Ek staan vir Jesus. Ek staan vir Jesus. And if you don't like it, gaan bou 'n brug. En kom maar oor. Al wat ek vir jou wil sê is net soos van, ons moet afklim van ons troontjies af. Kom maar vir jou nou sê, as die oomblik, as die kerke wêreld besef, ons is niks sonder Jesus nie. It's not about, ek is nie vir jou gekruisig nie. Ek is nie vir jou gepynig nie. Jy gaan nie op my rug hemel toe ry nie. Ek kan jou nie red nie. Ek kan net getuig van die een wat kan red. Ek kan jou net voorstel aan die een wat kan red. Ek kan net getuig van hom, ek kan net getuig van sy goedheid. En is dieselfde van wat ek vir die mense wil sê, hou op om hierdie heilige koeie te bou in die kerk. Die oes is groot en die arbeiders is min. En die oordeel van God begin by sy huis.
En die huis van God is niet in orde nie. Ek wil eigenlijk hierdie vraag vanavond vraag. As Paulus vir ons, kijk, als ons gaan lees Paulus' brieven in die Nieuwe Testament, gaan ons sien as alles corrigeerbrieven. Hij het aan Galatië geskryf, aan die Filippense, aan die Colossense, hij het allemaal, en aan die Romeine, aan allemaal het hy, in Korinthe vooral, het hij sterk aangespreek. Ek wonder vandaag, wat een brief zou Paulus aan die kerk van vandaag gestuur het? Wat een brief zou Paulus gestuur het van vandaag? Wat zou Paulus voor ons gesê het? Wat zou Paulus van hierdie heilige koeie gesê het? Hoe zou hy hulle aangespreek het? Hoe zou Paulus baie pastore vandaag aangespreek het? Baie kerke aangespreek het vandaag? Seeker friendly. Wat alles spreek dit hoe mooi en hoe oulik die mens is, maar nooit willen vertel dat hulle sonde bezig is om hulle onder te vat nie. Wat zou Paulus in die gemeentes van vandaag geskryf het? Ek wil eigenlijk vir jou, ek wil bring in klasse down, wat zou Paulus vir my en vir jou geskryf het? Partykeer is het nodig om mense uit die vuur uit te ruk. Met jy wat, ek preek vir myself ook. Nie net vir ander ouens, ek preek vir myself ook, ek ook moet waak teen hierdie goed. Net so wat jy moet waak teen hierdie goed. Moet nie laat die hoeksteen een steen word wat ons verwerp nie. Moet nie laat die hoeksteen vir ons een struikelblok word nie. Moet nie laat die evangelie ooit vir jou een struikelblok word nie. En hier preek hy vers 11, hy is die steen wat deur julle bouwers verag is. Hoekom noem hy hulle julle bouwers? Want hulle is die kerkleiers. Hulle is hulle wat die gemeente moet opbou. Hulle is die wat die koninkryk moet bou. Maar wat doen hulle? Hulle verwerp die hoeksteen. Kijk wat sê vers 12. En die saligheid is in niemand anders nie, want daar is geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is waardoor ons gered moet word nie. Jesus het dit self gesê in Johannes 14 vers 6. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan na die Vader behalwe deur my nie. En in Johannes 5 sê hy daar vir hom, gaan lees julle in Johannes 5, maar daar in vers 11, 12, 13. Dan sê hy daar, hy wie die Seun het in die lewe, hy wie die Seun van God nie het in die lewe nie. Dit sê ek aan julle wat weet, dat julle weet dat julle ewige lewe het, as julle die Seun van God het. Nee. Johannes 6 vers 7, gaan lees dit. Johannes 10 vers 7, excuse. Johannes 10 vers 7, waar Jesus sê, hy is die weg vir die skape, hy is die deur vir die skape. Hy is die enigste weg vir redding. Kyk vers 13. En toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien, en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd, en het hulle metgeselle van Jesus, het hulle as metgeselle van Jesus herken. So, hier sien hierdie fariseers en sadduseers, maar hierdie ouens is die geleerde ouens nie. Hulle is die skrif geletterd nie, maar het iets uit hulle herken. Hulle het saam met Jesus gewandel. Hoor mooi, hier is belangrijk dat vir jou sê. Die fariseers en die sadduseers het gesien, hey, maar hierdie mense, hulle is die geleerde ouens as ons nie. Maar hulle het iets wat ons nie het nie. Hulle het saam met Jesus gewandel. Hoor julle dit? Hulle, hoor het sê die so? Toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien, en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd, en het hulle as metgeselle van Jesus herken. Ek wil vir jou vraag, herken die wereld dat jy saam met Jesus wandel? Of hoe herken die wereld jou? Herken die wereld jou as een fariseer en een sadduseer? Of een van die tempelwachters? Een skrifgeleerde? Een heilige koeie wat allemaal net wil terecht wees, maar self nog nie eens met Jesus wandel nie? Kan julle hoor dat ek net ervan gepraat het? Of as die wereld jou, ek gaan jou ook aan en sê, maar luister hier so, alhoewel hierdie ou nie, hierdie geleerde ou is, hy wandel met Jesus. Nou hoor, ben gegaan het mooi. Ek wil net vanavond iets baie duidelijk maak. Mense maak een fout om te dink dat slechts geleerde mense die woord mag verkondig.
Maar hulle maak ook een fout deur te denken dat geleerdheid glad nie nodig is nie. Albei die sienings is verkeerd. Hoor my mooi. Albei die sienings is verkeerd. Want in die eerste plek, God het geleerde mense geroep, sowel as ongeleerde mense. Kijk in die Bijbel, God het baie geleerde manne geroep. Dink aan Daniel, dink aan Moses, Paulus. Hy sou vandag sy 3 graden in theologie gehad het. Ne? Lucas was een Iberiese dokter. Maar God het ook eenvoudige manne gebruik. Johannes en Petrus, vissermanne. So, mense het hierdie mentaliteit. Ach man, ek hoef nie te geleer, as ek het hierdie geest gaan ek gelei word, gaan ek vir Jesus werk. En dit is gevaarlik. Dit is gevaarlik. Ja, dit is reg. Jy moet in Jesus wees. Hoor my mooi. Die belangrikste is wandel saam met Jesus. Maar jy het ook een verantwoordelikheid. Jy kan nie net die verantwoordelikheid afskryf en net sê, maar ek gaan net dit doen nie. As jy vir die skaapies, wat het Jesus vir Petrus gesê? Petrus, pas my skape op, laat my skapies wei, beteken een voet hulle. So, hy moet weet waarom die voeding te kry en hoe die voeding vir hulle te gee. So daarom is het ook belangrijk dat de ongeleerde persoon ook bykie wijsheid gaan bekom en ook bykie geleerdheid gaan kry. Maar dis nie te sê, jy moet eerst een doktersgraad in theologie, voordat jy mag preek nie, voordat jy die evangelie kan verkondig nie. Jy het die graad nodig om die evangelie te gaan verkondig nie. Maar jy het ook een verantwoordelikheid om seker te maak dat dit wat jy verkondig die waarheid is. En jy het een verantwoordelikheid om ook die woord te leer. Want mense, jy kry hierdie 2 groepe, die een groep wat hy sê, man, hulle sê hierdie groepe van, as jy nie een graad het nie, luister ek nie na jou nie. Of dan mag jy nie preek, as jy nie die titel het nie, mag jy nie in hierdie kerk preek nie, as jy nie die papierkie het nie, as jy nie hierdie soe dra nie, as jy nie die ding doen nie, as jy georden is by hierdie kerk nie, as jy nie die certificaat het nie. Jy staan in die pad van die evangelie, maar die ander sy van die saak is ook weer waar. Die persoon wat sê, ja, maar ek wandel dier die geest, saam met Jesus, moet ook weer seker eens wees, daar is seker goed is, wat jy ook maar moet gaan leer. Ek ben liewe Jesus, jy gaan nie net uit die blote uit die kerkgeskiedenis ken nie, byvoorbeeld. Verstaan nie, of Bybelkunde net ken nie. Verstaan nie wat ek vir jou sê. Daar moet jy maar bietjie gaan sit en bietjie tyd spandeer en jy moet maar bietjie gaan leer. Jy moet gaan skryf maar in by a college of by a plek en gaan kry maar bietjie daai geleerdheid. Maar die belangrikste is, ek het ander dag ook gesê, ons kort manne van God wat nog deur die gees van God gelei word. Want wanneer jy deur die gees van God gelei word, gebruik God ook die geletterdheid om dit tot sy reg te kan kom, om die skapies te laat groei. Hoe julle hoor wat ek sê? So daarom, Bybelstudies, dis belangrik. Dit is toch belangrijk. So, God het geleerde mense geroep, sowel as ongeleerde mense. Geleerdheid kwalificeer jou nie automatisch vir die bediening nie. Net so min kwalificeer ongeletterdheid en net die Heilige Gees jou alleenlik vir die bediening. Jy hoor ek vir jou sê, wat ek daarmee bedoel is, jy kan gaan preek dier die Heilige Gees, kyk vir Petrus Johannes, maar weet jy wat, Petrus Johannes het 3,5 jaar saam met Jesus gewandel. En wat het hulle gedoen? Jesus het hulle geleer. Hulle het saam met hom gewandel. Hulle het geleer saam met hom. Selfs Paulus, gaan lees een bykie van Paulus, toe hy geroep is apostel, hy het eerst afgesonder. Hy was eerst een, hy het eerst dit ontvang by die Here voordat hy gegaan het. So geleerdheid kwalificeer jou nie automatisch vir die bediening, net so min diskwalificeer ongeletterd jou vir die bediening, en ongeletterdheid is, wat ek gesê het, is ook gevaarlik. Net so alleenlik as boekkennis, sonder die Heilige Gees. Dis is die fariseers. Kan jy sien, God het een balans. Maar wat saak maak, vir elke van ons, is eerstens, weet jy, ek het al baie gepreek, al gesê, allemaal wil pastore wees, maar min wil kinders van die Here eerste wees. Die belangrikste is, word eers een kind van die Here. Dien eers die Here. Dan gaan jy uit en gaan wen siele. Dan gaan preek jy sy woord. Praat uit a plek van relationship. Speak out of a place of relationship. Maar hier wat ek probeer sê,
En die vraag vir jouself die vraag is, word ek geleid deur die Heilige Gees? Word ek regtig geleid deur die Heilige Gees? Weet jy, deesdae hoor ek so baie mense van die Heilige Gees. Ek het een tyd 'n boodskap genoem, het God regtig gesê? Mense moet oppas wat hulle vandag sê, maar die Here het gesê. Maak seker jy hoor reg by die Here. Want baie mense sê deesdae, maar die Here het gesê. Dan vra ek jou, het die Here regtig gesê? Het die Here regtig gesê? Dis nogal iets om aan te dink daai. Wees jy eers 'n ware kind van God voordat jy agter 'n kansel wil staan? Word jy eers, dien jy eers die Here voordat jy wil kommentare lewer oor teachings? Dien jy eers die Here, sorg eers dat jy die Here dien. Vraag jou pas as jy die Here dien jou goeders, dan sal hy jou roep. Hy sal jou roep. Ja. Absoluut. Baie mense wat vandag net eenvoudig kies. Precies, daar sê dit precies. Dis precies wat ek sê. Dit is soos van, ons allemaal het een roeping om siele te wen. Maar vandag, vir baie mense, is die bediening net een beroep. En dis nie hoe dit moet wees nie. Dis nie een beroep nie, dis een roeping. Maar saam met die roeping gaan daar ook een verantwoordelikheid. En ongelukkig is vandag, is daar baie min wat rarig in verhouding met die Here staan. Dis die scary ding. Dis die hartseer ding. En dis precies wat ons hier so sien. En hulle is eintlik 'n struikelblok vir die evangelie. Kyk dan hier so wat gebeur. Vers 14. En omdat hulle die man wat genees was by hulle sien staan, kon hulle niks daarteen sê nie. Jy sien, daai was 'n werklike wonderwerk wat plaasgevind het. Hulle is wat gedoen is in die autoriteit van Jesus Christus, dit het teen die hele establishment gekom, hulle kon niks doen daarteen nie. Hulle kon nie die opstanding stry nie, en let wel nie so, hulle kon op hierdie geleentheid, kon hierdie Sadduseërs enige oomblik met hulle die opstanding gestry het, maar let wel, hulle het nie, want hulle kon nie, want die man wat genees was, dat werklike wonderwerk plaasgevind, en hulle kon nie die opstanding stry nie. Vers 15. Hulle het hulle toegelas om buite kan die raad te gaan en met mekaar beraadslag en gesê. So hulle het aan een kant gaan siekies praat. Hoorie, wat gaan ons nou oor hierdie ouens doen? Want hierdie ouens kom, hulle kom stuur na ons boekie nou erg hierso. Hulle kom krap ons nou om hierso. Hulle kom slag ons heilige koeie nou hier. Nou is vers 16. Wat moet ons met hierdie manne doen? Want dat daar een kenmerklike teken hulle plaas gevind het, is duidelik vir al die inwoners van Jerusalem. Ons kan dit nie ontken nie. Maar weet jy wat is vandag die ding? Vandag is mense slimmer as hulle self. Hulle slimmer as hulle self. Kan jy so sien? Hulle kan nie daarmee stry nie. Hulle kan nie met God stry nie. Hulle kan nie met die evangelie stry nie. Hulle kan nie met die feite van die evangelie stry nie. Hulle kan nie met die opstanding stry nie. Hulle kan nie. Maar wat doen die hart van die mens? Hulle bekeer hulle nie. Hulle hou vas aan hulle fariseersisme. Hulle hou vas aan daai ding. Hulle bekeer nie hulle harte nie. Al gebeur daar, en dis die hartse ding van vandag. Al sal die evangelie daar voor hulle afspeel, hierdie heilige koeie sal het slag. Hulle sal het ontken. Kijk hier so, vers 17. Maar dat dit nie nog meer onder die volk versprei word, die laat ons hulle dreig, om hulle nie meer in hierdie naam met enige mens te spreek nie. Nou, ek wil julle gou 'n getuienis vertel. Ek het dit al vir julle vertel, maar ek gaan dit nie so op die skerm vertel vir die mense daar buite. Toe ons die laatste keer toe ons daar in Israel was, gaan ons dan na die klaagmuur toe die inhand, ek en Dion. En toe ons daar by die klaagmuur kom, roep een van die rabbies ons. En ons kom toe daar sy nou aan, en hy vraag toe vir ons, is ons jode? Ons sê toe vir hulle nie, ons is nie jode nie. En toe moes ons hulle nou ons nou eerst na reinig, want ons is ons nou heidens. En toe ons nou klaar is daar so, en hulle het nou alles nou gedoen wat hulle nou moes doen, nou vraag hulle vir ons geld, dan moet ons eerst vir hulle geld gee. Ok? Ek het toe een paar shekels in my sak gegeer toe vir hom, en jy doen dit net om die vrede in hulle te bewaar. Want jy gaan nie onnodig, jy is in hulle land, so jy is daar nie onnodig. Toe ons onder en weg te stap in die klaagmuur toe,
Sy vir ons baie duidelik. Hy die rabbi roep ons en hy sê vir hom, "Remember, if you pray here at all, you don't pray to Jesus. You only pray to God. This is not Jesus' mountain. It's God's mountain. It's God's wall, not Jesus' wall. You only pray to God, not to Jesus." Dis daai selle hierdie selle ding sien ek nou. Daai selle, kyk hierso. Maar dat het nog nie meer onder die volk versprei word dat ons hulle dreig om nie meer in hierdie naam een of enige mense te spreek nie. Toe ek al omdraai, ek stap sy in die muur, en ek, Here Jesus, ek prys U, ek loof U, Here, dat ek hier in U, op U grondgebied kan staan, Here Jesus, en ek maak U naam groot, Here, dat U die fariseers, ek het nog, toe ek al die muur kom, toe bid ek eers vir Jesus, hoor. Waar is die boldness van vandag? Kyk ons in vers 18, en hy het hulle geroep, en hulle bevel gegee om in die geheel nie in die naam van Jesus te preek of te leer nie. Nou hoeveel manne van God word deur heilige koeie vandag stilgemaak? Omdat hulle nie in hulle kliks is nie. Omdat hulle nie in hulle groepies is nie. Word hulle nie erken onder die name van die name nie. Omdat jy die deel vorm van die trompie en sy boksombende nie. Trompie in die boksombende vanaf, ek wil vraag, ja, toe maar, jylle sal hoor as ek hy liedjie sing, gaan, sê jylle weet waar het gaan. Maar in elk geval, hoeveel manne van God word weerhou, wat een roeping in hulle leven het, maar door fariseers en sariseers word hulle stilgemaak. Word hulle vir hulle gesê, maar weet jy wat, omdat jy nie goed genoeg is vir ons denominatie nie, kan jy nie by ons kom bedien nie. Omdat jy nie georden is onder ons kerkie, mag jy nie op hierdie preekstoel staan. Ek wil vir jou sê, moet jy nie geïntimideer word deur die wereldse fariseers nie. As jy 'n roeping, as jy weet jy het 'n roeping in jou lewe, moenie jouself beperk, moenie jouself, weet jy wat is die probleem? Jy, ons kyk, ons wil self altyd opweeg teen hierdie groot predikers, teen hierdie ouens. Weet jy wat? Hy is een mens, darms en pains, net soos jy. Ek wil vir jou sê, hy moet oppas dat sy troontjie nie val nie. Ek wil vir jou sê, met Jesus Christus aan jou sy, hoef jy nie terug te staan vir enig iemand nie. Jy kan met boldness opstaan en sê, so spreek die Here. As die Gees van God jou lei, kan jy met boldness opstaan en sê, so spreek die Here. Ons het manne en vroue nodig vir God, wat op sal staan en sal sê, so spreek die Here. Gaan uit en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Dit was my en jou opdrag gewees. Gaan dan heen, gaan maak disciples en doop hulle in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees. En so wat wat die ou trompie en sy boksombendes wil sê. Ja. Weet jy wat? Ek gaan vir jou nou sê, gaan verkondig die evangelie. Wie weet? Miskien is daai siel wat tot bekering moet kom, lê die Here op jou hart om hom te bereik voordat Jesus sal terugkom. Gaan verder hierso. Hy dreig hulle. Vers 18. En hulle het hulle geroep en hulle bevel gegee om in die geheel nie in die naam van Jesus te preek of te leer nie. Kyk nou hierso. Vers 19. Toe antwoord Petrus en Johannes en sê vir hulle, of het reg is voor God om julle meer gehoorsaam te wees as God, moet julle self beslis. So hy vraag hulle, aan wie moet ons gehoorsaam wees? Aan julle of aan God? Want vir ons is dit onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en gehoor het nie. Wat kan 'n mens my doen? En nadat hulle nog drie gemeente bygevoeg het, aangesien hulle geen rede kon vind om hulle te straf nie, kyk hoe dreig hulle nou, het hulle terwille van die volk hulle losgelaat, want almal het God verheerlik oor wat gebeur het. Hulle kon nie stry. Want die man aan wie hierdie teken van genesing plaasgevind het, was meer as 40 jaar oud. Dit sê dit basis van sy, hy was nie 'n kind nie. Dit was 'n wonderwerk, almal het omgekeer, hy was 40 jaar krippel gewees. Dit was 'n wonderwerk waarom niemand kon stry nie. En nadat hulle losgelaat was, het hulle na hulle eie mense gegaan en alles vertel wat die owerpriester en ouderlinge aan hulle gesê het. Nou kyk nou hierso wat gebeur. Nou gaan hulle terug na hulle mense toe. En toe hulle dit hoor,
het hulle eendragtig die stem tot God verhef en gesê, Here, U is die God wat die hemel en die aarde en die see en alles daarin gemaakt het. Wat deur die mond van die knecht David gesê het, waarom het die nasies gewoed en die volke nietige dinge bedink? Die konings van die aarde het saamgestaan en die owerstes het saam vergader teen die Here en teen sy gesalfde. Want waarlik Herodes en Pontius Pilatus het saam met die heidene en die volke van Israel vergader teen die heilige kind Jesus wat U gesalf het, om alles te doen wat U hand en U raad vooruit bepaal het om plaas te vind. Kyk nou hulle boldes, kyk wat verhaal vir die Here. Vers 29, en nou Here, let op hulle dreigemente en gee aan U diensknegte om met alle vrymoedigheid U woord te spreek. Kan nie sê hulle het nie gevrees nie. Hulle het gesê, Here, hoe meer hulle dreig, gee ons meer boldness. Ons gaan nie stilstaan vir die mense, want Here, U het bepaal dat die evangelie plaasvind. U het bepaal dat die naam van Jesus Christus verkondig moet word. U het bepaal dat hy gekruisig, begrawe is en weer opgestaan het. En ons sal staan vir die evangelie. En ons sal bold wees. Hy sê, deurdat U U hand uitgestrek tot genesing en tekens en wonders deur U naam van die heilige kind Jesus plaasvind. En toe hulle gebid het, kyk hierso, hier word hulle vir die tweede keer gevul. Julle mense dat jy uitsorg vir heilige Christus het een keer plaasgevind. Kyk gou hier. En toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was. En hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Kan jy sê daar sommer 'n tweede uitstorting waar daar plaasgevind het. So wat hulle vir sê, vir hierdie ouens wat sê, ja, dit was net vir Pinksterdag. Hier is dit sommer vir 'n tweede keer uitgestort. Ek wil vir jou sê, God het die Heilige Gees net een keer uitgestort nie. He poured it out again. Wanneer het nodig is, wanneer jy teen die establishments kom, wanneer jy voor een trompie in sy boks om binnen te staan kom, wanneer jy voor al die dinge staan, en wanneer jy hier teen jou opgedraai word, dis wat jy sal bid, sê, Here, gee my die vrymoedigheid, gee my die kracht, laat die Gees oor my kom, en gee my die vrymoedigheid met boldness, die evangelie te preek. En kyk wat gebeur, vir die tweede maal word hulle gevul met die Heilige Gees. Ek wil vir jou sê, die uitstorting van die Heilige Gees was nie net vir handelinge nie, dit was vir die tyd ook soos vandag. Wat kan ek vir jouself sê, hier het jy vandag gesien, wat in daai tyd gebeur vandag ook. En het gesê, soos die dag van Noag was, so sal het wees met die komst van die seun van die mens. En Jesus het gesê, gaan kyk in die laaste dag, hoe gaan het wees? Mense gaan liefhebbers van hulle self wees. Precies wat ons sien. En weet jy wat? Ek wil vir jou sê, we need the outpouring of the Holy Spirit. Ons het die uitstorting van die Heilige Gees nodig. Ek wil vir sy bid en vraag die Here om sy Gees oor jou uit te stort. Laat ons met boldes kan opstaan en sal sê, so spreek die Here. Ons gaan vanavond tot daar so lees. Die volgende gedeelte sluit aan by hoofstuk 5. Maar ek wil vir jou vanavond sê, bid vir boldes. Wie gaan vanavond of bid vir boldes? Here, gee my boldes, dat ek kan staan in die wereld. Ek wil vir jou sê wat daar buitenkant is. Jy wat weet dat die Here jou geroep het, maar jy wat bang is vir die kerk establishment. Jy wat bang is wat mense gaan sê. Jy wat bang is wat pastore gaan sê. Man, staan op en preek die evangelie. Preek Jesus en om ons gekruisigde. Jy het nie kerkse toestemming nodig om te gaan siele wen nie. Jy het nie kerkse toestemming se salwing nodig om te gaan siele wen nie. Ek wil vir sê, jy het Jesus nodig om te gaan siele wen. Maar dan onthou nie, daar kom een verantwoordelikheid ook saam met dit. Kom ons leid, Vader, baie dankie vir die woord van vanaand. Ek wil bid, Here, vir boldness. Ek wil bid vir boldness, Here, vir die tyd waarin ons leef, dat ons kan opstaan om te sê, so spreek die Here. Net soos Petrus en Johannes. Here, laat ons nie onszelf gaan terughou vir die wereld, die Here, vir die fariseers en die sadiseers van hierdie wereld, die Here. En die skrifgeleerdes nie. Maar Here, dat ons sal opstaan met boldness en sal sê, so spreek die Here, dat ons die evangelie gaan verkondig om die poorte van die duisternis te skit, Here. Dat ons verlore siele sal inroep, Here, dat hulle sal gered word, Vader. Dat ons die evangelie sal preek, Here, dat ons nie sal skroom nie, Vader. Ek wil bid vir man en vir vrou daar buiten, wat ek weet, Here, daar buiten is man en vrou wat U geroep het, Here. Maar wat ek vanaand voel, Here, ek kan dit nie doen nie, want ek is vrees bevang, Here. Daar is my gesê, ek is nie goed genoeg nie. Daar is my gesê, ek is nie so, Here, ek wil bid dat ons daai leeds breek in die naam van Jesus Christus, en ek wil bid vir boldness oor hulle, dat ons hulle opstaan en sal sê, so spreek die Here. En ek bid vanavond, Here, dat die Gees oor elkeen uitgestort word, en ek bid het vanavond in Jesus naam. Amen.